Goeienaand, om beter te kan sien. Johannes 3 vers 3 en vers 39. En Jezus antwoord die disciples, dit is nie deur sy eie sonde nie, en ook nie deur sy ouersin, dat hy blind gebore is nie. Maar hy is blind, sodat die werke wat God doen, in hom gesien kan word. Vers 39, toe sê Jezus, ek het na hierdie wereld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie sien nie kan sien, en die wat sien kan blind word. 'N mens kan lang theoretiese gesprekke hê oor die oorsake en die gevolge van siekte en lyding, totdat dit met jouself gebeur. Eers dan word jy gekonfronteer met die praktyk van jou standpunt, en ook met jou eie verhouding met die Here. Johannes skryf sy evangelie om sy lesers te oortuig dat Jezus werklik die Messias, die Seun van God is. Dit val vooral op hoe Jezus telkens tekens en wonders gebruik om daarna die waarheid van die evangelie te verkondig. So byvoorbeeld vermeerder Jezus die brood en die visies om daarna aan die mense te verduidelik dat hy die brood van die lewe is. In Johannes 9 stap Jezus en sy disippels weg van die tempel af, en sien Jezus een man, wat van sy geboorte af blind was, en gevolglike lewe gemaak het, deur by die tempel te staan en bedel. Jezus sien die man in sy nood raak. Hieraan is niks toevalligs, of per ongeluk nie. Hy sien hom raak, omdat hy hom wil raak sien. Hy sien hom in sy fisiese nood raak, maar ook in sy, en die ander om hom, sy geestelike nood. Jezus sien hom in sy fisiese nood raak, soos wat hy die verlamde man by die bad van Bethesda, die skare honger mense, die melaatses en die duivel besetenis raak gesien het. Dit is op sigself iets om by stil te staan. Jezus sien mense in hulle nood raak. Hy het gekom om mense van hulle ook fisiese nood te bevry. Hy genees die blinde van sy gestremdheid. Die geneesende werk van God word deur hierdie man geopenbaar. In hierdie man geopenbaar. Sy blindheid lei tot 'n openbaring dat Jezus Christus meer as is net 'n mens. Hy is in staat om 'n blindgeborene weer te laat sien. Ons moet nie die evangelie te vinnig vergeestelik nie. Ons kan weer dat God ons in ons omstandighede en nood raak sien, of dit lichamelik, financieel, emosioneel of psigiese nood is. Jezus het volle medelee met ons in ons nood, en mag sy geneesende werk ook in jou lewe geopenbaar word, deurdat hy jou van jou siekte en jou kwale genees. Toch gaan alles nie oor die fisiese nood van die man en van die mensdom nie. Wat sou dit help, as hy met oop oor die ewige verderf ingaan? Die feit dat die man kan sien, het toch nie beteken dat hy nie weer vorentoe sou siek word nie. Ook hierdie man sou uiteindelik as gevolg van 'n ander rede doodgaan. Ons godsdienst mag daarom nooit net om die fisiese draai nie. God is nie net daar om ons so lank as moontlik, so gesond as moontlik en so voorspoedig as moontlik te hou nie. Daar is 'n groter nood en daar is 'n groter doel vir ons bestaan as dit. Daarom gaan die Here verder met hierdie man nadat hy hom genees het. Sy diepere nood is sy en die omstanders se geestelike blindheid. Hulle weier om Jezus as Messias raak te sien. Hulle is vasgevang in hulle sonde, hulle is allemaal blind. Blindheid is erg, maar sonde nood is erger. Die evangelie het te maak met die verlossing van die mens uit sy sonde blindheid. Dit kan alleen, wanneer 'n mens glo in die lig vir die wêreld, Jezus Christus. Omdat die man nog nie van sy geestelike blindheid genees is nie, gaan soek Jezus hom later op. En toe Jezus hom kry, vra hy vir hom, glo jy in die Seun van die mens? En hy antwoord, dis vers 35 tot 38, wie is dit meneer,
zodat ik in hom kan gloeien. Jezus heeft vir hom gesê, jy sien hom, dis hy wat met jou praat. Die man sê toe, ek glo Here, en hy het hom aanbid. Die man se geestelike oë gaan ook oop. Nou kan hy waarlik sien. Terug by ons. Ons siekte en swaarkry konfronteer ons met ons verhouding met die Here. Lang nadat ons opgehou het om te debatteer oor die oorsaak van lyding, lang nadat ons van sekere kwale genees is of nie genees is nie, bly daar nog steeds die een vraag oor. Glo jy, sondaar mens, dat Jesus Christus die Seun van God is? Mag die Here se genesende werk in jou lewe waar word. Maar mag jy bo alles van jou geestelike blindheid genees wees, om Jesus as die Verlosser raak te sien. Eers dan is jy nie meer blind nie. Goeienacht.